So Lies, jy begin hom net met, ons gaan so naby as moontlik staan aan hom. Jy gaan net sê dat ons is daar in die kniedrag. Okay. Tussen kussens raak die wêreld saag. Die lawaai van buite bedaar soos golwe wat rus. So hier sit ons in Habermaster 2.0. 2.0, ja. Ja. So ek wil by jou weet, waar kom Habermaster vandaan? Want as ek hoor Habermaster, die eerste plek waar ek dink is onder in die valley. Die vallei, ja. Ja. So waar daai begin en wanneer het dit begin? En hoekom het dit begin? Ja, dis 'n storie. Ons in 2016 het ek 'n gastehuis gehad in Homer. Oh, wow. En die gastehuis het tot 'n einde geloop. Ons het besluit om te verkoop en uit te tree uit dit uit. En my vrou sê vir my weer, sit jou trots in jou sak en sit jou CV daar buite. En wat ek doen toe, is ek sit my CV uit en ek wag en ek wag. En dieselfde aand kry ek nog 'n oproep. En die oproep sê uit Rustenburg uit en uit iemand wat 'n restaurant hier wil koop in die baai. Yes. En hulle het toe die Friendly Stranger oorgekoop in die vallei. Okay. En hulle soek 'n chef en 'n general manager. En ek sê okay, ons gaan hy vlieg toe af vir die interview, ons ontmoet by Cobblestone en ons het die interview, alles gaan baie goed en ek begin toe by The Barkens Bistro onder in die vallei. En ek begin daar as 'n chef en bestuurder. Ek was daar vir so 2 jaar en toe kom COVID. En Ja, wow. so dit was die begin van COVID, Yes. 2019. En ja, toe begin ons uit daar. En hulle was so 2 jaar daar gewees, dit was die begin van 2020. Toe tree hulle uit. So hulle kan nie aangaan nie as gevolg van COVID en hulle het toe nou 'n streep getrek. My seentjie is die 17de Maart gebore, 2020. En dit was my eerste dag verlof wat ek geneem het. Oh, ek dink. En my eerste dag verlof in 2 jaar. Yes. En toe het ek sommer daai dag uitgevind op die restaurant Bak toe. toe. So ek het nooit weer teruggegaan nie. Yes. En ja, was 'n bietjie van 'n donker tyd gewees. Want is jou laaste salaris. Ja, jy dit is beplan baie nie- stressvol tyd ook, baie want jy het net 'n baba gehad. Baie stressvol tyd. Jy staan met hierdie babietjie in 'n huis wat se band nou net goed gekeer is. Okay, nou verloor jy die huis. Jy verloor basies alles, jou werk. So dit was nogal 'n stressvol tyd gewees en so daar was so 'n bietjie van 'n donker gat gewees. Ek het so 'n bietjie van 'n pity party gegooi en ek het ja, ek was 'n bietjie kwaad vir die Here gewees op 'n manier, Yes. want ek het nie verstaan wat aangaan nie. Ek gedink ek is hier, ek doen my werk, ek werk my 18 ure 'n dag, 7 dae 'n week. Ek het my werk ingesit en ek het gedink ek doen wat God van my verwag om te doen. En toe ek sal nooit vergeet, 'n week voordat Barkens Bistro toegemaak het, toe bring my vrou vir my dagboek en op die dagboek staan daar, "You are where God wants you at this very moment." Oh, wow. En toe weet ek, okay, sy is in my corner, sy's met Yes. my, sy maak nie saak wat kom nie, sy's in my hoekie. En toe, soos my seentjie gebore, basies verloor my werk, ons almal verloor ons werk, al die mense wat daar, ons het toegemaak, en dit was die einde van die Barkens Bistro era. En soos ek sê, donker gat, 2 maande by die huis, finansies is klaar, ons was uit die huis uit, want die band was gereassess en toe verloor ons nou die huis. Ons kar het ingegee. Dit was regtig net 'n moeilike tyd. En toe wat gebeur is, na my pity party en 27,000 liter pineappelbier, kom ek tot in my sinne, ek sê, dis jammer Here, maar jy moet my wys Yes. wat hier aangaan. Want moet vir my die lig skyn op ietsie, wys my net. En ek sal net vergeet, ek het skuldig gevoel omdat ek so baie getwyfel het. My twyfel was groot. En toe kry ek 'n preek van 'n ou wat Herman, en hy stuur vir my die preek en ek het net die opskrif gelees en hy sê ek weet ek het geglo omdat ek getwyfel het. So en toe maak dit vir my dis so simpel, dis so eenvoudig en die waarheid is so eenvoudig.
dat jy kan slegs twyfel as jy geglo het. So twyfel is die bewyse van geloof. Yes. Jy weet, so en toe dink ek, gaan op my knie, ek is jammer, my pity party het einde gekom, jy weet, ek is jammer. 2 weke later kry ek 'n oproep van die eienaar van die gebou. Yes. En hy vra vir my, wil jy 'n restaurant hê? En ek sê, okay, wel, ek het niks om te verloor nie, want ek het niks om te verloor. Ja. En dit was die geboorte van The Harbour Master. Okay. Ja, so, En waar kom die naam The Harbour Master vandaan? okay. So die Harbour Master kom eintlik van 'n vriendin wat gesê, jy weet, hierdie was die ou Harbour Master se gebou gewees. Oh wow, okay. Maar ons wou dit graag 'n Christelike naam gee, want dit was vir ons gegee, basies ons glo deur God, net vir ons gegee. Toe het ons 'n bord buite gesit waar ons sê The Harbour Master, The Master's Choice. En almal gedink ons praat van die kos, The Master's Choice. Dit is nou die choice kos. Ja. Maar eintlik The Master's Choice was ek en my vrou gewees. So en The Harbour Master is God. En dan in ons storie as jy dit lees, dan staan hy for He is the Master of the Harbour and we are the Master's Choice. Okay. En dit was die storie van The Harbour Master. Baie min mense weet dit. Yes. En dis hoekom almal dink ons is 'n seekos restaurant, maar ons is eintlik nie. En dit was basies 'n rivier in 'n woestyn vir ons gegee. Jy weet, so it was the river in the desert. You know, make a way where there seems to be no way. En toe julle na The Harbour Master begin en julle run nou, obviously, in die begin was dit 'n bietjie hakkerig geweest of het dit, jy weet, was dit smooth sailing? Nee, dit is, ek dink enigiets in die lewe is smooth sailing, veral nie in 'n restaurantbedryf nie. Veral nie as mense buite staan met 'n masker en sy eie bamboo koppie, jy weet, voor die deur. En almal klop en sê, okay, wanneer gaan jy oopmaak? En jy moet almal eers scan voordat jy kan help buite jou restaurant. Ja. So dit was eintlik basies soos 'n glorified takeaway. Ja. En die pragtige gebou, maar ek het nog altyd vir ander mense bestuur en vir ander mense, ek het foute gemaak met ander mense se geld. Ja. As ek mense dit so kan stel. En nou was dit up to me. Dit is nou, jy weet, if this fails, it's my failure. Dit is nie, ek kan nie sê, okay, wel ek kan 'n ander werk gaan kry of ek gaan nog steeds my salaris kry nie. Ja. Maar ja, ons het gewerk en ons het alles ingesit. En ons het, ek moet sê, van dag 1 het ons ongelooflike kliënte gehad wat opgedaag het vir ons. Mense wat in die vallei indraf met maskers, hulle staan hulle voor die deur en hulle bring hulle eie koppies saam sodat ons nie moet takeaway koppies mors nie om ons geld te spaar. Yes. Ons het kliënte gehad wat hulle groepe na ons toe bring. Al is dit net 'n drafgroep, ons mag nie in die restaurante ingaan nie. Ja. En dan staan hulle almal buite en ek het die vensters oopgemaak en dan bedien ek almal koffie en miskien 'n scan of iets soos dit. Baie eenvoudig. Ja. En toe ons begin takeaways doen, dit was die 1 Junie 2020. Was die eerste dag wat kos weer toelaatbaar was om uit 'n restaurant uit te gaan na 'n privaat woning toe. En van daai dag af het ons floreer. Ons het 'n maand voor dit ingetree. Ons het begin met absoluut niks. Ja. En ek moet sê Gary Erasmus wat die landlord was van die gebou, of nog steeds die landlord is van daai gebou. Hy het gesê hy gaan my help. En hy het basies my eerste 10 invoices vir my betaal. Oh wow. Hy het vir my gesê hy sal dit vir my doen, hy gaan dit vir my betaal. En hy het vir my die eerste 6 maande gesê, Jurgen, kom ons kyk hoe dit gaan. Yes. Kom ons sê eerste 3 maande geen huur nie. Dan begin ons met ietsie klein, so bou ons op. En dit is hoe die Harbour Master ontstaan het. En dit is, ons begin net op geloof. Ons het nie geweet wat gaan gebeur nie. Ja. Maar ek dink necessity is the mother of all inventions. Jy weet, so ek dink dit is omdat ons dit so broodnodig gehad het. Yes. Want ons het niks anders gehad nie. En ek dink ook uit daai idee van jy het anyway niks om te verloor nie. Maar mense wat onthou in daai tyd het almal gedink restaurante sal nooit weer oopmaak nie. Want ons almal was onder daai ek weet aptekers het pakkies buite gelos op 'n muur en dan gesanitiseer vir die ou dit vat binne in sy huis. Ja. So die mindset en die gedagte agter dit was restaurante sal nooit weer oopmaak nie. Ja. En dit is die tyd wat ons 'n restaurant gegee was. Ja. So en ja, en ons het dit ons het dit afgewerk. Dit is verniet nie. So ons het dit afgewerk, het ons werk ingesit. Yes. En ons het van daai dag af floreer. Ons het regtig en dis waar die storie van die Harbour Master begin het.
En ek dink wat ons ook gehelp het, ek het terwyl ek vir my baas gewerk het daai tyd, het ek 'n so klein hashtag Jurgen Chef brand begin op ons chefbaadjies en op Insta en Yes. op Facebook. So 'n klein handle wat ek net opgesit het en nou en dan net 'n fotootjie van my besig om iets te flambe of Ja. dis nog die tye nog voor videoklips en voor goeders. Yes, ja. En so die hashtag Jurgen Chef brand het begin groei. Yes. En mense het my begin follow. Yes. En toe ons kyk tot ons 16.500 followers op Insta en ons het basies in die eerste 4 maande van die Harbor Master gesit met 10.000 followers. Oh wow. En ek dink vandag sit ons amper op 20.000. So ja, dit is die storie van die vallei onder. Jy weet en dit was goeie jare en al my staf wat vir my gewerk het, werk nou nog vir my. Dis amazing. Met baie dinge soos as ek die Harbor Master onthou ek obviously onder in die valley. Ja. Maar ek dink waar ek jou leer ken het en ek weet nie eens of jy dit besef nie is met Save a Pets Yes. market. Ek onthou dit baie goed. Ja. Ek onthou die video wat jy ook gestuur het om die uitleg van die Yes, plek vir ja. ons te gee en ek het jou baie vrae gevra. Want as ek dit nie reg onthou nie, waar jy huidiglik is, het jou food truck op die hoek gestaan. Ja. Ja, en iemand het vir my gesê, daar's 'n Chili Chungus food truck, jy moet hom kry. Ons soek hom by die jy weet by die mark. En ek het toe nou nog ek het in Richmond Hill gebly en ek moes toe nog opry hierdie kant toe kom kyk ek na die food truck want ek was baie bedank oor die food trucks wat ek daar wou gehad het. En een ding wat my baie gefascineerd het was hierdie mooi swart netjiese food truck. En jy weet dit was nou Harbor Master en Chili Chungus. So waar daai ontstaan en hoe dit gekom dat jy weet want jy het nou hier gestaan met hom hier op die hoek en ja. Ja, ons het eintlik hier gebly, 6 huise weg. En ons het kom ek begin by die begin. Ek het eendag in die vallei gesit in die pragtige gebou. Daai gebou is baie nostalgies en dit het hierdie ongelooflike ou vibe. Yes. En ek sit daar so en ek het net gesê ek kan nie dit vir ewig doen nie. Ek kan nie dis verskriklik taxing. Jy weet dit is om 'n restaurant voltyds te bestuur. Jy het 3 kinders by die huis, jy weet kleintjies. Jy's ver van die huis af. Elke keer as daar iets kort moet jy 20 km ry, basies halwe toe en terug. Ek het in die hospitaal opgeëindig en ek het nie geweet gaan ek dit maak nie, want dit was op 6 dae in intensiewe gewees. Ja. Was op 'n drip gewees. Dit was letterlik soos in die movies waar dit so uit donker raak en dan word jy wakker en dan jou vrou ander klere aan. En dan kom jy weer uit en dan sê jy ander klere aan en daar staan jou seentjie of jou dogtertjie, jy weet. En dis so dit was vir amper 4 of 5 dae. En ek het toe tot bewus gemaak ek gaan nie dit altyd kan doen nie. Ek gaan nie hierdie van die oggend 6:00 tot 12:00 die aande kan doen vir die res van my lewe nie. En jy weet ek is 44 jaar oud. Jy weet ek moet sê ek raak nie jonger nie. Ek moet 'n plan hê vir dinge vir my bietjie makliker gaan word. Yes. En ek kry toe die visie van ek soek 'n kosstrok. Ek wil 'n kosstrok kry vir myself. En ek bel toe my vrou op die spot, bel ek haar, ek sê luister hier, pakkie goed. Ons gaan op 'n roadtrip. En sy sê maar waarheen? Ek sê ek weet nie. Ek weet nie waarheen ons gaan nie, maar ek het hierdie gevoel ons moet gaan soek vir 'n kosstrok, maar nie in die Oos-Kaap nie. Ons moet gaan van elke dorpie. Ons is tot in Hoekville. Ons ry tot Stormsrivier dan gaan ons op Marketplace dan sê ons okay, doen 'n 200 km radius. Dan gaan ons nou al die dorpies toe en gaan kyk ons wat het almal beskikbaar en man, na die tweede aand toe raak ek baie despot want ek het geweet okay, dalk is dit nou net 'n mors van geld. Yes. Ons bly op die mooiste plekkies en ons het mekaar amper weer leer ken, ek en my vrou. Oom en tannie het na die kinders gekyk. Hulle die snoepie by Mount Pleasant skool. So hulle gaan sommer saam met die oom en tannie Ja. weet skool toe en terug. So dis goed. Saterdag aand, ons is amper in die Parel en ek sê vir haar luister hierso, ek gaan net weer een keer op want ons is nou in die Kaap, ons is nou oral wat ons gesoek het vir 'n trokkie en alles is belaglike pryse en die kwaliteit van die goed is net. Maar dis net gewoon te paraphrase, dis op daai oomblik waar food trucks nog nie 'n big deal was. Was nog nie 'n ding nie. Ja, dit was nog nie so groot soos wat dit nou is nie. Ja, dit was nog nie 'n So dis hoekom jy gesukkel het om een te kry. dis hoekom ek gesukkel het om die regte een te kry. Ja. Kyk, ek weeg 160 kg. Jy weet, as ek in 'n trokkie klim, dan moet hy saam met my werk. Jy Ja. weet, so hy moet nie soos 'n boot voel nie.
Ag en ons baie dinge wat moes in plek val om die regte trok te hê. Ja. Nie die dun staal nie, ek soek 'n dubbel kajuit. Dit moes net die regte ding gewees het. En toe ons is toe nou die Sondagoggend word ons wakker en ek sê ek voel soos 'n failure want ons kry nou nie wat ons wil hê nie. Ons is toe in Plettenberg Baai en ek sê kom ons gaan eet net 'n breakfast en ons gaan toe uit, ons eet 'n ontbyt en ek sê gaan nog net een keer en kyk. En ons kry toe in Oudtshoorn 'n plekkie. En ek kyk toe na die trok, dit lyk soos 'n ou hoenderhok. Hulle het dit gerap soos 'n ou hoenderhok, sulke houtgoed tussen vere en die tannie sou 'n padstalletjie begin het op Oudtshoorn se rivier. Maar daar's nie genoeg plek tussen die pad en die rivier nie, want dit moet 30 meter van die rivier wees en 30 meter van die pad. So daar moet basies 'n gaping van 10 meter elke kant wees na die 30 meter. En die oom het dit vir haar gebou, pragtige foodtruck. En die ding staan al vir 2 jaar op die plaas. En ons kom by die plaas aan en oom en tannie bring 'n try beskuit uit en koffie en hy sê drink jy koffie Boeta? En ek sê ja, ek drink koffie. En ons sit daar so in ons gesels en ek het gedink hierdie ding gaan my soos ten minste R200,000 kos want dit is 'n mooi wa. En ek klim in hom in, dit is so stewig en ek meet toe die ding en ek sien my oonde pas tot die sentimeter 4 oonde. Nou En toe ek opkyk, toe sê ek sterkter klaar ingebou vir my. Yes. En die langstene stiltafels, alles wat ek sou inbou, is klaar daar. Is klaar daar, En en dit is so het gebeur het. Ek het nog vir my vrou gesê as ons hierdie een teen 'n goeie prys kan kry, vat ek haar vanaand na 'n 5-ster hotel toe. En ons het dit teen 'n ongelooflike goeie prys gekry. Yes. Waar dit ons mense klein trokkies in die baai vir dubbel dit gekoop. Ja. En ons was baie geblessed. En ons is toe terug die Sondag aand toe kom ons in die baai in met ons kostrokkie. En ons het dit toe gehad en ons het dit gestuur na 'n plek toe en het ons alles oorgedoen. Ons het die Habe Master branding opgesit. En dis toe ons begin het. Ek het hierbo gebly en die een aand toe sê my vrou vir my terwyl ek nog in die vallei was, terwyl ek al nog die restaurant gehad het daar. Hoekom maak jy met sommer daar oop nie? Op die straat. Ek sê dit gaan nie werk nie. Wie gaan nou voor my huis kom koop? En ons het die eerste aand R10,000 se pizzas verkoop. No ways. In my op my grasperk. Maar so kom dat julle die following gehad het en kom post op social media en sê luister ons verkoop pizzas. Ja, en die mense het oral uitgekom. Van Seaview af, Skoenies. Mense het oral kom stop langs ons en ons het toe 'n WhatsApp ordering system begin. Yes. En mense het begin bestel en so het ons produkte bygesit soos die Black Angus Burger Wrap. Ek weet Lisa Marie hou ook van die Black Angus Burger Wrap. Maar sulke goedjies begin bysit en dit is waar ek dink ons begin het met ons unique branding en dit wat ons kan bied in pizzas. Maar dis ook wat dis een ding wat Habe Master baie bekend maak is julle pizzas. Ja, korrek. Dis dieselfde met daai mark, die rede hoekom ons julle daar wou gehad het is want julle doen pizzas en ons wou iets anders te gehad het by die mark. En ek tot vandag toe jou pizzas is nog steeds vir die beste. Fantasties, baie dankie. Tussen kussens. So ons is in die eintlike food truck wat ons oor gepraat het. Ek is so opgewonde want ons maak 'n pizza. Ek was nog nooit aan hierdie kant, ek was al baie aan daai kant. Hierdie het jy geweet hierdie sticker is skeef. Ja. Wonder wie dit geplak. Ons wonder wie dit gedoen het. Ek bly Op 'n Vrydagmiddag 3:15 en hulle maak 3:00 toe. Ja, so. En dis hoekom dit so lyk, Elisa Marie. Maar ek is baie trots dat jy dit nog nooit afgehaal het, want ek voel asof jy elke keer as jy dit sien dan gaan jy, ag Lisa. Elke keer as ek die flap sorry. oopmaak, sê ek ag Lisa. Nee, soos jy nou weer die video kyk, tilt net jou kop as hy reg is. Dis reg. Is nie worry nie. Dit is ons watermerk. Maar ons gaan 'n pizza bou. Ek is so opgewonde. So, wag, kom ons vra die ernstige vraag. Kom pineapple op pizza. Listen, I'm going down that rabbit hole. Ja, bly dit. People have been killed for less. Ja, nee, dis waar, is waar. Ek weet nie, ons gaan nie ons party of die pineapples hier of pisang of daai goed. Pizza is 'n bietjie weer. Daar trek ek die streep. Ek moet sê my gunsteling pizza wat ek ooit geëet het was 'n Smartie and Pretzel pizza. Nice. Smartie en pretzel. Was die naam die The Diabetic. Ja. Maar wat maak ons hier, want jy het interessante name vir jou pizzas. Ja, ons het 'n paar goeie name. Kom maar van my kinders af, meeste van hulle van grappies en goed wat ons deur is. Soos ons het die eendag 'n pizza gemaak, maar dit was so warm geweest, nê, in die trok. Ons kon nie asem kry nie, alles was oop geweest. Die oonde was aan, al 4 oonde was aan. Ons het dadelik gestaan en drip. En almal het gesê like we just need a breeze. We need a breeze. En ek dog toe brie cheese
En toe kom die woord, so ons het 'n pizza met 'n naam The Breeze. Oh wow, dis so So dis brie cheese met pesto, bacon, so dis een van die name. Daai is Die een ander van my favorites. Onion is oink oink, dis ham, bacon, oink oink. So die kids, dis keep it kid friendly. Right? Soos my dogtertjie wanneer ons Homely Farm toe gaan. Toe sy klein was, sy wou nooit eet nie. Toe sê ek, maar jy moet dit eet, dis baba black sheep. En dan eet sy die choppie. Jy weet, baie siek eintlik, maar en is soos sy wanneer haar breakfast eet, maar dit is Peppa Pig. Ja. So ons kom toe by en al die ouers is besig om met die varkies te speel en ons kom op die draai en my dogtertjie sê so, bacon. Ek sien dit ook so. Maak sin. So, ja, en dan die ander pizza wat ons het is the Buccaneer. So the Buccaneer is van my seentjie af, my middel seentjie. Hy sê ons is die Harbour Masters, so ons moet soos 'n Buccaneer pizza hê. Ja, Jy weet, soos 'n soos 'n pirate. pirate pizza. En hy vra toe vir my, what do pirate earrings cost? En 'n Buccaneer. Ag nee. So dis 'n Buccaneer. Ek dink hierdie is ons Saai. eerste dad joke op Dis Tussen ons, Kussens. ek dink ook so. Is dit dead joke? No way. Beste een, ek gaan daai nou steel. Yes. Buccaneer. Buccaneer. So the Buccaneer is obviously anchovies and capers. Wat ons vandag maak hierso is the meat lover, because everybody Ooh, loves ja. the meat. So ons het ons homemade Napolina saus wat ons self maak. Ons het 'n bietjie bacon, ons het steak, prime steak, ons het 'n bietjie salami my en favorite. ons het balsamic caramelized onions met ons lekker mozzarella. Ek ek wil soos Julia Child wees. Soos There it is. it is. Dit is al die ingredients. Alles moet eindig met z. Zit. Alright, so ons vat 'n bietjie Napolina saus. Ons basis rol ons ook self. Ons doen alles self. Ons het lekker ingredients in dit, so dit lekker pop in die oonde. Ek nice. kry sulke pockets en pops, ja. Oh, yum. So ja, dit Daai is sous is regtig die die geheim van 'n goeie pizza is in jou sous. Dis nie die kaas nie, dis nie die bestanddele nie, dis in jou sous en jou base. En hoe meer sous, hoe beter. En hoe minder kaas, hoe beter. Ek weet baie mense sê nee, dis die kaas wat die pizza maak, maar dit is nie. Hoe minder Net as jy 'n 3 cheese doen, Ja. dan maak jy kos nie Ja, meer. kyk, jy moet hom nie smoor met kaas nie. Maar die geheim is dat die kaas bind net alles wat op die pizza is saam. Ja, maak sin. So dit is net om dit dit is net om dit lekker juicy te maak, maar not Ruik ook klaar lekker. not as much. Okay, so as Nou, jy is hierdie wil- is hierdie 'n secret ingredient? Yes. Die sous. Ja, Daar's Dis iets secret hulle- aan. daar's 'n Hulle secret daarin. Ooh. Ek dink elke plek het Cocaine. sy Cocaine. Is cocaine. Nee, dis nie dit nie. Nee, dit kan terugkom. Ek dink is liefde. Oh. That's love. It's love. Okay, so dan hoe bou jy jou pizza gewoonlik? Sit jy want ek sou nou 'n bietjie kaas sodat daai nou net sit en dan die goed boop en dan die kaas boop en die Okay, so 'n pizza tradisioneel kan jy bou soos jy wil. Maar as jy die kaas boop gooi, lyk elke pizza dieselfde. So ons gooi eers die Dis kaas. waar, So wat ons okay. doen Oh is wow. ons vat That's die clever. Dit gooi maak ons- sin, ek kan actually ingredients sien. So jy vat die kaas. Asof ek nog nie 100 Habermoster pizzas geëet het. Ja. Ek wil sê in hierdie Nee, jaar, ja. maar ek het nog nie in hierdie jaar, dit was laas jaar. Dis nou is die tweede week. Hele jaar laas. Laas jaar laas. Laas jaar laas. Maar ek het 'n goeie teks gekry die 1 Januarie, so I remember last year like it was yesterday. Nog 'n dad joke. Wel nuwe jaar, nuwe dinge. So as jy nog nie 'n Habermaster pizza gehad het nie, soek vir die food truck, die een wat ons nou in is by al die markte, is by meeste van die markte en dan kry jy nou vir julle 'n lekker 'n Breeze, 'n Buccaneer, 'n Meat Lovers, net wat jy wil of 'n oink oink Italiano. of Italiano, Yes. nee? Maar dan moet jy dit bestel met Italiano. Italiano. Nee, jy moet die hand bys. Ja. Bacon. Ek wil dit 'n pizza koop. So dan die bacon op. En dan gaan ons 'n bietjie steak opsit, lekker prime steak. Mhm. Ja, die steak het ons maar net 'n bietjie gegrill op die grill, opgesny. Ons sit nie veel 'n barbecue en sulke goed wat te soet is nie, want nie almal hou daarvan nie. En dan klein bietjie salami, hence the meat lover. Want dit is Meat net lover. vleis. So meaty. weet. I like al glas lekker. Gaan hom tot. Ek is- Kan jy hom ja, sien? daar is hy. En ag jy weet vir my persoonlik 'n pizza hoef nie vleis op te hê nie. Ja. Ek weet baie Suid-Afrikaners sal my nou wil iets aandoen want hoender vir hulle is groente. Dus Ja. vir meeste van my vriende as jy hoenderpot maak sê ons maak alweer vegetable pot vandag. Ja, ja. Dit is net Ja. hoe dit werk en ek dink Suid-Afrikaners is steak. As jy wil steak hê. Ja. Jy wil dit hê. Jy wil En ek rooi bedoel, vleis. South African maak saak van wat so cultural background jy kom nie, vleis. Hulle hou van ons hou vleis. van vleis.
jy weet, hulle eet 2 wortels en begin hulle krampe kry. Jy weet, so, Ons lyk nie so van nie van vleis nie. So. ja. Okay, so hierdie is 'n balsamic caramelized onion, baie lekker om te maak. Jy sny jou eie reepies, gooi in 'n pot, 2 koppies balsamic vinegar en klomp suiker. En dan bring jy tot dan maak jy so van 'n balsamic jam. Ooh. En ek dink dit werk lekker saam met die bitter van die salami. En weet, mozzarella het ook so 'n bitter smaakie in hom ons. Ja. So hierdie gee 'n lekker soet vinegar kick saam met daai lekker Napolina sous. Jy weet wat ook so van 'n vars smaak het en ons gooi dit net so 'n bietjie op die pizza so rond. Elke ou het maar sy preference van hoe soet hy dit wil hê of jy weet maar Dit lyk ook lekker. jy kan nou sien Hy ruik verskriklik lekker. ja jy kan hom Dis sommer daai ryk sous voor wat jy hy nou oond ruik, is. Ons gaan nie hoor. daai bietjie salami nie opsit nie. Ons gaan dit opsit, nê. Dit is vir die wits nie Ek is net onwit. bly dat jy jou pizzas maak net soos wat jy wil. Jy het nie 'n lineaal hier en jy meet en maak seker Nee. jy pak hom. Nou ek moet Ek- sê my ek OCD dink- het vir so 'n oomblik gegaan. Maar nou kyk jy om en dit reik amazing. Kyk so aan die einde van die dag is ek dink ook soos enigiemand wat begin goed raak in iets. Soos ek's nie 'n bakster nie. Jy weet, ek kan bake, but I'm not a baker. Ja. So as ek gaan bak, gaan ek nou 'n koppietjie gaan gebruik en alles gaan meet en want Ja. because I don't want Ja. Dit op dinge mors sit op nie. nie. Maar as jy dit so lank doen al, jy weet hoe hy gaan lyk as hy uitkom. Ja. Jy doen dit, jy voel dit. Jy weet as jy pot maak elke dag, jy weet hoeveel sout, jy weet hoeveel dit, jy voel dit aan. Dis in die hart. Want So nou ja, ek daar het sê iets julle. nuus geleer. Met 'n pizza kaas eers sodat jy kan sien wat op hom is. Ja. Dis interessant. Want ek het altyd kaas eers en dan sit ek nog bietjie kaas bo na die tyd. Jy weet soos helfte van die kaas onder helfte van die kaas bo. Maar nou gaan ek dit so doen van nou af. Ja. Sien jy? Dis en dit is hoe dit lyk. Dis hoe hy lyk voordat hy oontoe gaan. Voordat hy oontoe gaan Dan gaan hy oontoe. en dan gaan hy Jy. So ons is nou by jou nuwe venue. Ek wil sê nuut, maar jy's nou al 'n rukkie hierso in Mount Pleasant. ja, 'n jaar. 'n jaar? Dis 'n jaar en 2 maande. Wow, dis al 'n hele rukkie. Ja. Nou, hoekom die skuif van Bakens hiernatoe? Wel, soos gesê, ek het in die hospitaal opgeëindig. Dinge het so bietjie self gegaan vir my. Ja. En ek dink ek het reg my kinders baie gesien nie, my gesondheid bietjie agteruit gegaan. Ja. En jy weet, 'n voltydse restaurant is 'n groot werk. En daar was my staff turnover was groot. My onkoste was baie hoog, so ek kon nie bekostig om mees af te vat nie. Ek moes net werk. Toe ek die kostrok begin uitbring en ek sien ek kan dit maak werk en die mense begin my toe follow en ek begin toe post en dan sal hulle na daai plek toe gaan of daai area toe gaan waar ek is daai aand, dan sal hulle daar kom pizzas kry by my. Dis sien ek wel, this is actually doable. Jy weet, dit kan 'n mens doen. En so het my following gegroei en ek gedink jy weet dit was vir my moeilik om te laat gaan want Dis 'n sentimentele plek. en dit is vir my gegee soos jy weet almal so my familie, my ma so vir my sê jy gaan dom wees, moet dit nie doen nie. Moenie, dit is God het dit vir jou gegee. Jy kan dit net laat gaan nie. Ek het baie gebid daaroor, moet ek die skuif maak, moet ek dit nie maak nie. En toe die een oggend toe so ek weet almal kyk seker vir $1 dollar. En toe ek bedoel ek sit op my bed en ek luister die storie van Simpson in die vallei. En ons almal weet dat die 1000 verslaan en dan tog ek I've heard the story en ek scroll verby en dan tog iets sê net vir my gaan terug en luister die storie. Ja. Ek gaan terug en ek luister die storie weer. En op daai tyd het ek baie gebid, maak die regte besluit om te laat gaan. Doen net die regte ding, ek moet definitief weet. En daai stemmetjie het vir my gesê, hy sê gaan terug en luister net weer na daai video, want jy dink jy ken die storie, maar jy ken dit nie. Ja. En toe het hy die donkie se kakebeen gekry. En die donkie se kakebeen was vir hom gegee in die Valley of 1000 waar hy die 1000 verslaan het. En dit was vir hom gegee vir daai seisoen in sy lewe. Maar wat het hy gedoen toe hy klaar is met die kakebeen? Hy het hom weggegooi. Want the season 40 is over. Ja. Hy het nie 'n religion van dit gemaak nie. Ja. Hy het dit nie saam met hom gedra nie. En dit was vir my 'n baie clear indikasie van okay, ek moet nie skuldig voel nie want hierdie was vir my gegee soos 'n rivier in die woestyn. Dis nie meer woestyn nie. Daar's nou bome wat groei. Ek kan maar nou laat gaan. Jy weet, en dit was vir my 'n antwoord op my Maar ek gebed. dink jy het ooit laat gaan nie. Ek dink jy het verbeter. Ek dink die grootste leuen in 'n mens se lewe het Cat Williams gesê is the biggest lie people tell you is not to change. Want change is goed. Ja. En ek dink dit is goed vir jou en 'n mens kan sien jy's gelukkiger.
jy is lekker naby aan die huis, jy's naby aan jou kinders se skole, jy's nou meer Die kinders se skool is net hierso. Ons het ook die snoepie by die skool. Ja. So ons bly letterlik, ek moet my bakkie langer idle in die aande hierso as wat ek huis toe ry. So dis vir ons lekker. As ietsie moet gekoop word, spaar is langsaan. Ja. As ietsie moet, dis nie die logistics is makliker. sentraal. Ek ry letterlik 30 sekondes huis toe. Ja. Die kinders, as ek vinnig gou moet uitskiet in die middag gaan haal ek hulle almal by die skool, dan kom eet hulle my perfeite op. Jy weet ja. En dit was net vir I needed something fresh. I needed something fresh en ek wou dit verander. En dis 'n hele ander atmosfeer hierdie wat mense het Ja. as teenoor by Balkans. Hierdie is so chill. Hierdie voel letterlik asof ek by 'n vriend se huis kom kuier. Ons sit gou en ons ruik daai pizza daar nie oond, so dit ruik amazing hierso. Maar dit is 'n happy vibe en jy kan voel as jy instap, dis 'n happy plek. Ja, en ons wou dit doen soos vir die mense in die area. Ek het my koster ook altyd hier op die hoekie geparkeer. En ek sien die aanvraag. Ja. Daar's 'n aanvraag vir ietsie in hierdie area en dit was net toevallig gaan vra kan ek my koster ook hier parkeer. Sy sê maar luister, hierdie winkel gaan oop vir die eerste keer in soos 10 jaar. Wil nie om hê nie. So alles het so op 'n plek geval en dit ons begin. Want kyk daar, die gebou is vir jou gegee en dis tegnies hierdie spot ook vir jou gegee. Hy was reg daar. Ja, so dit is ek dink ons het maar baie in vertroue. Jy weet wat ons dinge doen. En ek dink net I'm not scared of failure. Ja. Jy weet, Jy is beslis nie bang vir fail nie, want jy het jou eie reeks uitgebring. Chimichangas. Hierdie is dus vir my favourite. Ek meen jy weet, as ek jou sien dan moet ek nou eers 'n bottel of 2 van die chutney. Wedel of wat ook al, die chutney is my favourite. Hierdie is amazing. Hoe het die konsep ontstaan vir chimichangas? Want dit was nog by Balkans wat jy het begin het. Ja, en so. nou kan ek net sê, dit is in elke restaurant in die Baai. En in Wildernis se kant toe, as ek George toe gaan, as ek soos ek ken hierdie ou. Ja, so ons is taamlik oral in die wêreld. In SA. Ons het nou 'n webwerf wat ons stig. Hy sal op wees up and running, watch the page. Seker voor die einde van hierdie maand. Oh wow. Waar jy die souse online kan order en dit word direk by jou huis afgelewer. Nice. Waar jy die kostrol kan boek, alles. Maar die souse het begin toe ek was altyd net daai R1000 short. I gotta do something for that extra buck, jy weet. En ek dink okay, well, I'm a saucier. Ek doen souse, soos my flambe pot sauce en my Is dit 'n legit woord? I think so. Okay. Don't Google it. Maar ja, saucier, ek dink dit is. Okay. So I'm a saucier en dit is wat ek doen. En ek sit toe eendag en kyk 'n episode van Jamie Oliver waar hy iets meng en my oog vang dit op wat hy doen en dit is chili en apple. O ja. Toe begin ek chilies en appels fermenteer. En toe kom ek uit met my eie Tabasco brand chimichanga. Nice. En ek het heeltyd die pulp weggegooi of gebruik vir pizzas om uit te sit soos die pulp wat ons nou bedien het met die pizza. En my vrou sê jy's dom, jy moet 'n chutney daarvan maak. Ja. So Wat is dit hierdie? en ek was so nee man, dit gaan nie werk nie. Sal as die kostrok. Nee. En ja, toe verkoop ons meer chutneys as wat ons ooit rooi sous of groen sous verkoop het. Nou moet ek net rooi sous maak om die pulp te kry om chutneys te maak en soos nou die rooi sous net verkoop dat ek meer pulp kan kry. Ja. So hierdie ene is red pepper hot salt. Hierdie is die wille een. Hy is soos 'n Tabasco, Ja. presies, né? So Afrika is wilder en milder, so willer en stiller. Willer en stiller, ek kan dit gevra. Hierdie een is my gunsteling. Ek hou van hierdie ene. Hierdie een is op meer vir my ander kosse, maar hierdie ene, die chutney. The cheeky chutney. Hierdie is die beste. Cheeky chutney is It's die cheeky. beste. Dit is cheeky. En ek weet nie of dit was dat ek dit gekoop het oorspronklik net vir die naam nie. En toe raak ek verlief op dit, maar dit is. Hierdie is fantasties. Ja, So ons het- kyk uit vir die webwerf want Yes. as hy aktief is van hierdie uitgesien. Is die link op hierdie post. Anders is dit ons om later by. Maar kyk uit vir cheeky chutney. As jy dit nie kry nie, dit is altyd by die food truck ook. Wanneer Dis jy altyd by bestel. die voetrap, ja. Oh, tussen Wat gebeur het, ek het vir 'n plaasboer geboer in die Drakensberge, Christo Bouwer. En daar kry jy, dit is die daarvoor Mix-It. Daar was nog nie eens Mix-It. En sê Mix-It was soos 'n great invention. En ek staan in die middel van die koringveld en ek kry 'n oproep van 'n event organizer en hulle is besig om die fees sonder naam te doen wat in Maclear is by die Country Ja. Club. So 'n paar duisend mense. En Hans Winkler sal die aand daar optree en hulle vra wil ek 'n opening show doen nie en Blackie Swart was ook daar so gewees. En ewe skielik
in hierdie Koringveld kry ek hierdie oproep en ek gaan terug plaashuis toe. Nou ek is soos 3 ure van die dorp af. Ons is in the middle of nowhere. Ja. Soos ons is meer in na Tiffendale ski resort se kant toe in die berge. En my snare was nog oud, ons nergens om snare te koop nie. En waar hulle van my gehoor het in die eerste plek weer die Vader alleen. En ek kry toe die eer om op die stage te staan en voor 7000 mense daai aand my eerste liedjie live te sing vir almal. Met al die jare het ek nog getokkel en gespeel en dis waar dit eintlik begin het. Ek was altyd 'n liedjieskrywer, het geskryf vir baie goedes, ek het al vir baie kerkeliedjies geskryf, ek het al vir baie mense liedjies geskryf. En ja, dis toe waar my liefde vir dit begin het. Ek het vir my so 'n klein studiootjie gebou en na daai optrede toe besluit ek om alles te los en Johannesburg toe te trek en ek het toe vir JPL Records begin skryf. Ons het funkmusiek en 'n paar mense Leo musiek. Ja. Ons het toe Blackie Swart 'n album uitgebring, Vryheid van die Suidland. Waarvan ek track nommer 15 was op dit en was ek net dit was 'n Afrikaanse liedjie wat ek geskryf het middernag. En so ja, nadat ek begin skryf en ja, ek het nogal ver gegaan, deur dit begin oopmaak, maar my dogtertjie was gebore en toen ons besluit nie, ek kan nie heeltyd op die pad wees nie, ek moet kies, kos of musiek, of the singing chef, jy weet, so. The singing chef, ek hou van dit. By die restaurant onder het ek baie gesing vir my, meeste van my gaste wat nou hierdie gaan sien, gaan weet. Hulle gaan sê, sing that man, sing that highway man, sing it. So ja, ons het, het was lekker, want ek kon vir mense kos maak, en dan terwyl hulle eet, speel ek gou vir hulle liedjie, en ek het die kos ook vir hulle gemaak. Dis middernag, en die wêreld is verlore, diep in die donker, liewe kind gebore. Mama en papa, hulle bid daar om die kind. O liewe Heer, laat die wêreld vrede vind. Net hier om die draai, op die hoek van elke straat, hongergesikte en harte desperaat. En in die oë van hulle hoppers is al vrees en daar is wraak. Wanneer gaan die wêreld sy streke agterlaat? As jy mooi gaan sit en dink, is dit alles goed verdeel, soos die siektes in families, wat vermorsel en verniel. En vra jouself die vraag, het die wêreld klaar verloor? Want die wêreld is druk besig om die kinders te vermoor. O liewe Heer, laat die wêreld vrede vind. O liewe Heer, laat die wêreld vrede vind. There it is. Yay! Dit was great. Baie uitoefening uit, ja. Well done. Dis so mooi liedjie. So dis iets wat dis iets wat nie baie mense van jou weet nie as ek het nou al daarin beleef as jy gesing het. Ek het nie besef jy het musiek daar buite vir mense nie. Ja. So mense kan gaan kyk op YouTube ook, op Jurgen Ellis, gaan kyk op YouTube, daar is musiek beskikbaar. As jy ooit inpop hier by die Habermaster, ek seker jy kan sy arm draai. Rubber armpie, nee? Eina stop. Nee, ek dink jy moet 'n nuwe deal begin vir elke 6 botteltjies wat jy koop, kry jy free song. Free song. Dis hy. Cool. 6 botteltjies, free song. En dis so 'n pizza met klink as jy hom sny. Ja. That's the way you do it. Daar's dit nou. Hier is die pizza. Ek wil ook pizza met sous kry. Dit ruik fantasties. Julle hierdie pizza het ons gemaak. Ons het gekyk, nee. Ons het gekyk hoe hy dit maak. Ons het gekyk hoe jy dit maak. Which means hierdie is nou ons pizza. En ek gaan dit maar net daar uitsit dat jy weet 'n tussenkussing pizza is moontlik op pad. Maybe sal dit 'n sous wees. Miskien 'n sousie. Tussenkussings. Proe soos tussenkussings. Woe!
was hy. Spicy. Julle dik in, geniet dit. Ek is excited. Ons kyk of ek 'n cheese pool kan doen, hè. Julle. Yes. Ja. Oh, dit was 'n bietjie sad, maar dis okay. En dan 'n bietjie Jam. rocket, altyd 'n bietjie rocket. Altyd rocket. Ek het nou rocket begin groei in my groentetuin, hè. En die pizza as jy moet snap. As hy Ag Daai. nee, daai. crunch. Cracky. Yum. Oh, That's it. cheers. Bon appetit. Cheese ball. Cheese pool. Ek is te gulsig. Ek love jou pizzas. Ek love die vibe. Dis altyd hierdie is so trooskos. Die lekkerste. En bederfkos en dis billike pryse, lekker atmosfeer, lekker vibe. Dankie Maak ja. dit net So lekker. een ding van tussenkussings, vir 'n manier wat ons vir ons was sy kliënte, maar sy kliënte nie. vir ons mense dankie sê is ons gee vir elkeen 'n tussenkussingskussing. So wat ons Fantasties. wil hê is jy moet vir ons 'n foto stuur van jou tussen die tussenkussing kussing. Waar jy is met jou tussen. Ja. Tussen kussens. So hierdie is vir jou. Jy kan hom enige plek sit. Dis Ek sal hom op my bed sit, dan noem ons dit tussen kinders en kussings. Daar's sy. Dan stuur ek vir julle 'n foto met al my kinders. So ons wil net van ons kant af baie dankie sê vir vandag dat jy saam met ons hierdie episode Saam gedoen ja. het en gesels het en ons in jou storie vertel het. Dis 'n eer. Dankie dat julle aan my En gedink dankie vir die het. lekker pizza. Ja. Fantasties. Was jy se eerste gas wat ons voer? Ja. Rolof het daarom vir ons koffie gegee en Janko het vir ons wyn gegee. Maar jy gee ons Ander kos. mense laat julle honger ly. Ag, kyk nou Skande. net. Ons het probeer 'n koekbak dit het Ek dink nou die ene bring almal net mandjies vol goed uit. Ons is We got a top the harbor master. Dit is fantasties. Baie dankie. Tussen kussens het ek mense gevind wat ek nie net hoor nie, maar voel. Mense wie se wysheid soos warm asem teen my siel leel, respek en hul teenwoordigheid het my skerwe weer heel gemaak, het my beter laat word as wat ek was.